Wie is Jehoshua werkelijk? Deel 6. Ek is professor Hannes Redinghuis van die eerste gemeente van Jehoshua in Zuid-Afrika, Pretoria, Montana gemeente, ook internationaal. Goed, ek wil net gauw vir u die Bijbel wys, as jy dit nie gesien het nie. Restoration of the Original Sacred Name Bible, the Rotterdam Version, diezelfde oorspronkelijke verbande Bijbel in 'n ander baadjie. Wat ek gedoen het, ek het die vrymesselaar tekens so goed afgehaal, en ek noem hierdie so, the Ancient Original Hebrew Sacred Text of Jaffa, J-H-W-A-F-H-I, A-H-V-H, en ek sit die A's in die Alef, soos die hoëpriesters, dan sit J-L-F-H-I-F-H-L-F-H-I, dis Jaffa's naam. Enige regte Hebreër, ek praat nie van die modern oukies nie, hulle gaan nie sukkel, hulle gaan nie, excuse, regtig weet nie, maar antieke Hebreërse ou, J-L-F-H-I-F-H-L-F-H-I, dis Jaffa's naam. Jy sal sien die Bijbel is baie dik, so as gevolg van die beter kwaliteit, ons het 70 gram papier gebruik hierso, so ons het een baie beter kwaliteit papier. Hierdie Bijbel kan jy 100 jaar oud word, jy sal nie die Bijbel klaarmaak nie. Spierwit papier, donker zwart letters, so hy lees baie makkelijk. Ook sê, jy sien as ek hom so hou, hy is daar gestitchbind, so hy is nie net gegombind aan mekaar gelas nie, of geplak nie, hy is gestitchbind, dit beteken met garing, is hy gewerk soos naaimachine wat kleren maak, stitchbinding, hy kan nie sommer skeer nie. En dan achter in die Bijbel, het ek ook dan natuurlijk so 10 bladsye, wat sê notas, waar jy jou eie notas en aantekeningetjies so goed kan maak, wat nie in die Bijbel is nie. Paar ander eigenskappe, dis iets om te hee, dis een erfstuk, dit is een kwaliteit product. As jy so belangstel, kan jy net vir Pastor Rika my vrou WhatsApp, 0722-367-124, of gaan dit na ons webteiste toe, www.jehoshua.co.za, daar is al die e-postnommers en goed, jy kan vir ons skakel. Net te loop sê, dat die pakkette is ook nog steeds aan die gang, 1600 vir 5 boeken, of andersins 2500 rand, dit is natuurlijk koeriergeld ingesluit in Suid-Afrika, 2500 rand, so maak maar net contact met ons. As jy meer wil weet oor die Bijbel, moet jy vir ons een WhatsApp stuur, dan kan jy die prijse gee, en alles. Goed, terwille van ons nieuwe kijkers, ek gaan hierdie net op een maandag en een vrijdag doen, terwille van ons nieuwe kijkers, omdat ons nieuwe mense het, wat elke week inskakel in ons dienste in, na ons lesings kyk, ons vereenstellig, ons neem met enige van die volgende instanties of groepe nie. Enige Messiaanse groep, Israel Visie groepe, die Hebrew Roots Movement, the Sacred Name Movement, ons is nie deel van die Sacred Name Movement nie, we move in the original Hebrew Sacred Name. Die Sacred Name Movement is een klomp ouwens wat die Sabbat wette hou en die 613 wette, ons staan onder die twee koninklijke wette. Ons is nie verwant aan enige kerk, denominatie, groep of organisatie. In teendeel is ons net een eindtijd Bijbelstudiegroep. Ons staan bekend as die eerste gemeente van Jehoshua in Suid-Afrika, ook internationaal. Ons gebruik alleenlik die oorspronkelijke Hebreëse name volgens die Bijbel. Ek gaan dit vir u sê, die naam Jesus in werklikheid, Jehoshua. Die naam Here Jesus in werklikheid, Jehoshua. Die naam van God in werkelijkheid is Elohim. Die naam van die Here is in werkelijkheid Jaffa. Die naam van die Heilige Gees in werkelijkheid is Ruach HaKodesh. En ons is nie Christene nie, ons is Jaffiste. Goed. Soos ek gesê, die verbande Bijbel is hierso. Sou jy enig iets meer wil weet, kan jy met ons contact maak. Kom ons bid saam. Baie dankie Vader vir die voorreg wat ons kan hê om by mekaar te wees. My gebed is dat jy dit sal seën vanmôre. Dat jy deur die woord met elkeen van ons praat. Dat ons die roeg hoor. Die stem van Jaffa. Dat ons het hoor. En dat ons werk kan maak met dit. Dat ons dit kan implementeer in ons levens. En dat ons daardoor kan groei. Seën die woord vanmôre. Geef ons ontvangbare harte. En maak ons gereed om te hoor wat die Ruach vir ons sê. Ons vra dit in die mooiste naam, die naam Jehoshua. Halleluja. Baie welkom by Ontbyt met Prof Hannes. Vertrou dit vir u een wonderlike seën gaan wees. Jy gaan natuurlijk sien, ons is in ons nieuwe atelier. Dus dank Jaffa dat hy vir ons voorsien het, dat ons 'n klomp dinge kon gedoen het. En weet jy wat? Dis vir u gerief.
Het is lekker om een ordentelijke plek te wees, waar ons nie nodig om skaam te wees, of enig iets die vir Jafashua moet alles die heel beste wees. En ons moet die mense bereik daar buitenkant. Ons is in een competitie met niemand nie, met niemand nie. Ons wil vir die koning gee die beste wat ons kan, terwijl ons op die aarde is, wel ek wil. Goed, ons gaan verder kyk, wie denk julle is ek? Want ons kyk na Jafashua, wie is Jafashua werkelijk? En hierdie is een intense studie, hier gaan een paar verskriklike diep goed uitkom hierso. Van intedeel in hierdie weekse lesings is hier een paar baie interessante besprekinge wat gaan voorkom. En jy moet maar die notas maak. Die vraag elke keer is, wie denk julle is ek? Jafashua het vir sy apostels gevra. Wie denk julle is ek? Nou sê die apostels, jy bestaan van alle eeuwigheid af. Jy bestaan van alle eeuwigheid af. Kolossense, Paulus skryf aan die Kolossense, Kolossense 1 vers 15 tot 23. Nou, wanneer ons hierdie gedeelte in Kolossense behandel, ons gaan nou 2-3 weke, 2-3 ochende by dit kan sit, ons gaan nie deur dit kan kom nie, dan gaan dit klink asof ek myself 'n vuurwapen vat en bah, in my voet skiet. Met ander woorde, ek gaan struikel oor die goed wat ek al reeds gepreek het en die goed wat ek al reeds gesê het. Moenie my afskiet nie. Luister na wat ek sê. Dan sit hy die twee parallelle by mekaar en kyk of het soos 'n treinspoor reguit loop en of een spoorkie die kant hardloop en een spoorkie die kant toe. Soos Klaas, is jy reg om met my te gesels hieroor. Kolossense 1 vers 15 tot 23. Die beeld van Jaffa, ons Elohim. Met ander woorde in die 33 praat hy van die beeld van God. God beteken net voorwerp van aanbidding. Goed, die beeld is dit wat ons aanskou. Wat sien jy my nou? Jy sien my beeld. Jy sien my voorkoms. En dit gaan hier oor die beeld van Vader. Hoe lyk Vader? Kan jy vir my sê, hoe lyk Vader? Die Bybel sê dan, geen menslike oog kan hom sien en bly lewe nie. Is daar een mens wat hom ooit gesien het? Ek het al hoeveel keer na mense se getuienisse geluister wat sê hulle was dood, hulle was in die doodryk, hulle was in die hemel en hulle het God gesien. Jy kon nie, my ou, jy lieg dit. Jy kan nie. Jy kan nie hom sien en bly lewe nie. Die woord sê so. Jy sal disintegreer. Ek het dit al voorheen verduidelik en ek gaan net weer terwille van die nuwe mense. Wanneer jy na God of Jaffa ons Elohim kyk, soos 'n perske, jy weet daar is 'n put binne in die perske, maar jy kan hom nie sien nie. Wat sien jy? Wel, eerstens kan jy nie eers die vleis sien wat om die perske se put is nie. Wat sien jy? Jy sien die skil. So ek sien drie dinge. Ek sien 'n put, ek sien die vleis, ek sien die skil van die perske. Nou die put vereenseldig ek met Jaffa ons Elohim of God almagtig. Die vleis om die put is die heerlikheid van die Vader. Nou wie is die heerlikheid van die Vader? Die Seun, Jafashua. Hy sê hy is die heerlikheid, hy het die beeld van die onsienlike het hy sigbaar gemaak. En dan het ons die skil van die perske, die Ruach HaKodesh, die Heilige Gees. Onthou weer, dis nie drie verskillende perskes nie, dis een perske in drie komponente en dis wat die Vader is. Goed. Kom ons kyk wat sê hy, Kolossense 1 vers 15. Nou praat hy van Jafashua. Onthou, nou wie kyk ons? Ons kyk na Jafashua. Wie dink julle is ek? Ons kyk al die tyd na Jafashua. En nou wil ek jy moet sien hoe beeld Paulus die godheid, die koningskap, die alle heerlikheid van die hoogste, grootste skepper van hemel en aarde, Jaffa ons Elohim uit. Hy sê, hy, dis die Seun, is die beeld van die onsienlike Elohim. In die 33 sê hy lees, hy is die beeld van die onsienlike God. Die God is net 'n voorwerp van aanbidding. Maar wanneer ek praat van Elohim, dit is hoe ek altyd Elohim koppel aan Jaffa, jy sal selde dan ooit my hoor praat van Jaffa, wanneer ek nie sê Jaffa my Elohim of Jaffa ons Elohim nie. Hy is die beeld, met ander woorde, die voorkoms.
Hy is dit wat ons sien. Wat sê vir sy apostels? Die apostels sê Vader, Yeshua, toon ons die Vader. Hy sê dat julle my gesien het. Het julle die Vader gesien? Ek dink is Johannes 14. Hy sê toon ons die Vader, dan Johannes 14. Hy sê as jy my gesien het, julle die Vader gesien. Ek is in die Vader en die Vader in my. Ek en die Vader is een. So wanneer ek hom sien, dan sien ek in werklikheid die skepper van die hemel en aarde. Hoe? In sy vleeslike hoedanigheid? Nee, in sy geestelike. Want Jaffa is nie vlees nie. Want die Bybel sê vlees en bloed kan nie in die koninkryk van Jaffa ingaan nie. Nou sê hy, dis die seun, is die beeld van die onsienlike, en ek wil sê die skepper van die hemel en aarde. Ach, ek wil nie eens dat die woord God gebruik nie. Dit klink so plat. Maar wat ek vir jou sê, hy is die beeld van die onsienlike, halleluja, halleluja, die skepper van hemel en aarde. Ons prys u Vader, Jaffa, ons loof u dat u die skepper is van hemel en aarde, die onsienlike, die alomteenwoordige, die alomheilige, die grote Elohim, halleluja, u wat die begin en die einde is, die begin en die einde, die eerste en die laaste, u is alles, u alles, u sê ek is wat ek is, halleluja. O, dankie vir die salwing van die Ruach Vader vanmôre in hierdie ateljee. Ons prys u, die onsienlike. Die wonderlikheid hiervan is dat ons kan hom nie sien nie, maar hy sien ons. Is dit nie wonderlik nie? Yahshua is die beeld, is die uiterlike van die onsienlike. Weet jy wat, as dit nie vir Yahshua was nie, het ons nie geweet hoe lyk die hemel nie. Ons het nie geweet het wat gaan aan in die hemel nie. So wat het Vader deur Yahshua gedoen, die Seun? Hy het vir ons die hemel aarde toe gebring. En dit beteken nie hierdie aarde is die hemel nie. Nee, dis dat ek en jy vandag in hierdie menslike liggaam, hierdie vleislike taxi, houer, wat noem ons dit, kassie wat die diamantrein in is, hierdie liggaam, alhoewel dit die tempel van die Ruach is, ons moet oppas, maar sê hy nog steeds, as jou hand jou kap, plak, kap hom af, jou oog jou rug, plik hom uit, beter om met een oog in die hemel te gaan, of een arm is al twee in die hel in te gaan een dag. Verstaan ons dit? So wat kom Yahshua? Hy sê, hy is die beeld van die onsienlike. Jaffa, ons Elohim, die skepper van die hemel en aarde. Hy is die eersgeborene van die hele skepping. Nou, prof, jy het vir ons gewys deur die woord, dat die Hebreërs 1 het gesê, dat Yahshua was 'n engel. Dit is wat ek vir jou gesê het. Ek gaan 'n 9 mm vat, pwah, en myself deur die voet skiet. Nee, dis nie wat ek doen nie. Ek wil vir jou die skrifte wys, wat ander pastore of ander kerke of ander priesters of ander predikante na jou toe kan bring en vir jou sê, maar hier staan dit, hy was die eersgeborene van die hele skepping. Wie die Seun? Natuurlik. Hy sê, daar staan dit. Hy is die beeld van die onsienlike God, die eersgeborene van die hele skepping. Daar staan dit geskrywe. Daar staan dit. Nou, as ek vinnig aan die skrif dink, dan dink ek aan Johannes 1. In die begin was die woord. Nou, hoeveel beginne was daar? Kan u onthou toe ons so 8-9 maande terug, miskien 'n jaar terug gepraat het, hoe Yahshua as 'n engel verhoog was of gegenereer was na die Seun toe? Kan u onthou, het ek vir u wat gesê? Hy was 'n engel gewees wat bestaan het, wat opgelig was, wat gegenereer was. Ons kom by dit, ek gaan weer aan dit raak. Maar hierdie skrif sê, jy praat nou nonsens, prof. Hy sê, hy was die beeld van die onsienlike. Hy was die tipe van die onsienlike in die hemel. Die eersgeborene van die hele skepping. Voordat hy 'n engel was, voordat hy enig iets was, was hy reeds in die hemel gewees. Dis wat daar staan. Regtig. Is dit wat u lees as u daar staan? Wanneer ons kyk na Hebreërs 1, dan sê hy dat hy was, ek dink is Hebreërs 1 vers 3, hy was die afskynsel, die heerlikheid van die Vader, wie die Seun. Hy was die heerlikheid, die bloudruk, die afskynsel. Met ander woorde, het ek vir jy gesê, as jy huis gaan bou, voordat jy die plan teken, op papier, het jou vrou al die kombuis 10 keer verander, en jy het die garages al 10 keer verander.
En die zwembad is niet meer waar hij was origineel nie. En die dag wanneer jullie die plannen getekend het en jullie begin penne slaan, dan sê je vrouw nee, nou wil ek jy kom wys daai wat die garage is, en skryf die een garage daar en die ander garage daar, en maak daai in een buitenkamer, maak, verstaan wat ek probeer sê? So wat dit, wat als begin, by die blauwdruk, daar ander wat jullie op die bed gaan en praat, en gesê, ons gaan dit doen, ons gaan doen, daar is nog geen pen ingeslaan nie. Daar is nog geen een potlood op een papier getrek nie. Daar is nog geen architect nabij of jou handskets, jou eie skets, was, jy sien, dis die blauwdruk in my kop. Die blauwdruk begin waar, want ek op my bed lê en ding. Ek het trailers, hier groot abnormale sleepwaans en tankers en tippers en interlinks en semis en goed gebouw van, dit is my ambag. En Streamland trailers is ek in my boetiese maatskapie gewees. So ek het baie aande, baie nachte, want ek is een ontwerper ook, dan ontwerp ek seker goed, om het sterker te maak, so dat, en wanneer ons dan by die kantoor kom die volgende dag, en die architect dit, die draftsman, dit op die planne sit, en ons begin die stresses en goed uitwerk, dan sien ons, maar dit werk of dit werk nie. Hoe was dit gebore? Op my rug, terwyl ek teen die plafon geleen kyk het, terwyl ek nie kon slaap nie. Dis die afskynsel, dis die blauwdruk in my gedagte. So, hy is die beeld van die onsienlike. As ek hierdie lees wat hy hierso staan, dan lyk het asof Jehovah voor enigiets in die hemel bestaan het. Voordat hy engel was en voordat hy enigiets was, as baie van die kerk en die ouders wat sê, die Vader en die Seun was gelyktydig in die hemel gewees. Katolieke sê so, from the beginning of the creation, he was present in heaven. One, with the Father. Gaan kyk wat sê die katholieke belydenis. Constantijn het geskep. One with the Father. So ek gaan hê dat jy hierdie gedeelte moet vat en dit lees. En dit inswat in jou gees in. So dat wanneer ons morgenoggend met dit gaan verder stap, dat ons kan sien waar jy in vat Vader vir ons. Ek vat nou bykie meer tyd hierso terwille van u, want ons het bykie tyd opgeneem in die begin, so wat sê die woord hierso, hy is die beeld, die teenwoordigheid, die skynsel van die onsienlike Jaffa, ons Elohim, die eersgebore van die hele skepping. Nou gaan vat Hebreërs 1, ek wil jou nooi, vat Hebreërs 1 en lees die hele Hebreërs 1, in lijn met dit wat hier staan in Kolossense 1 vers 15. En as jy wil, kan jy Kolossense 1 vers 15 verder lees tot vers 23, dan vergelyk jy dit met Hebreërs hoofstuk 1, vanaf vers 1 tot vers 11 of vers 12. Kom ons bid saam. Baie dankie Vader vir die voorreg, wat ons vanmorgen het om na die woord te luister. Die tyd is so vinnig verby gegaan. Dankie vir die salwing van die Ruach en die Spesag, om onbekende dieptes aan ons oop te maak deur die skrif. Ek wil bid Vader Jaffa, geef vir ons deur die Ruach ontvanklike harte, oor om te hoor en hart om te verstaan en een wil om die woord uit te lewe in die wereld daar buitenkant. Ons vraag dit in die naam van Jehovah. Halleluja. Maranatha, Jehovah kom weer, laat dit so wees.